Groenie Grotman 2 met Foro van Achterberg speel by die Isulu Theater by die Sibaya Casino op 6 Oktober. Dis 20 jaar later. Die Grotman en Elise is steeds gelukkig getroud. Of is hulle? En as jy 'n vegetariër is, bring 'n mee. En as jy vegan is, bly by die huis. Groenie Grotman 2 by die Sibaya Casino in Umhlanga op 6 Oktober. Bespreek nou by ltickets.co.za 011-815-3000 of besoek grotman2.co.za.